Vrienden, ons vier vanochtend die nachtmaal. Wat een fantastische voorrecht om die nachtmaal te kan vier. En die nachtmaal het die vermoe om vir mens te laat terugkyk in jou leven, maar nachtmaal het ook die vermoe wat jou laat voor en toe kyk. Ons sê dit is die toekomstverwachting dat Christus weer kom. So ons kyk ook voor en toe in die nachtmaal. Maar die nachtmaal het ook een manier wat de mens laat binnen toe kyk. Introspectie hou van jezelf in jou eie lewe. Ek dink, as ons sê, COVID-19 was een moeilike jaar, was een uitzonderlijke jaar, dan gee ek seker nie reg eindelijk aan die jaar nie, want dit was een moeilike jaar. As jy vir oomblik een bietjie terugdink aan alles wat gebeur het in hierdie jaar, ons doen selfs anders kerk, maskers in die kerk, ons sit ver uit mekaar uit, baie meer focus op ons digitale bediening, zodat ons bij mensen kan uitkomen. Ons doen anders kerk. As jy in een winkelcentrum stap, of jy stap by die skool in, vir die kinders is dit anders, vir die onderwijzers is dit anders, as jy by een winkelcentrum instap, dan word daar gesaniteer en jou baie van die winkels doen dit nou nie meer nie, maar van hulle doen nog steeds, as jy die kerkstap krijg, nog steeds die temperatuur meter, kiek op ons kyk hoeveel is die temperatuur, en jou naam is op een lijst, hulle tik het af, sê, okay, ja, dat, as daar iewers een probleem is, dat ons dan met daarom een rapport kan gee om te sê, dis alles wat gebeur het, dis die mense wat daarbij betrokken was. COVID-19 het een reuse effect gehad in mense emotioneel. Die mense wat door emotionele krisisse gaan. Miskien betek jy het so gebeur dat jy nog nie eers asem gekry om net te dink, wat het eindelijk nou hier gebeur met my? Waar is ek nou in hierdie COVID-19? Ek het net saam met die go with the flow, sê die Engelse. Ek het net saam met al die momente maar net beweeg, en ek het maar net beweeg, ek is nou maar net daar, en ek gaan nou maar net aan, en ek gaan net aan. Ek het nog nie eindelijk regte gedink wie oor nie. Hierdie jaar was een uitdagende jaar. Misschien het jy iets van jezelf geleer, hierdie jaar wat jy nie geweet het van jezelf nie. As gevolg van die uitdagings van die jaar. Misschien het jy iets van die Here geleer, wat jy nie geweet het nie, in die jaar. Misschien het jy nader gekom aan die Here, misschien is dit die ander kant. Dit is vir jou net een te veel, die verder weggedryf van die Here af. Vandaagse thema is die vierde in die reeks wat ons doen, Godse asem tussen bladsye, en ons thema vir vanochtend, dat aansluit by die weekse thema, wat ek net al gesê het, is wat er soort grond is jy. Nou, ons moet ons self nou, eindelijk die spiel maar optel, en ons moet ons self in die spiel gaan kyk, as ons praat oor die saaier, die gelykenis van die saaier. Wat een fantastische gelykenis wat die Here Jesus hier vertel. Nou, die Here Jesus begin en dan sal een menigte mense, daar is klomp mense, daar staan in vers 4, mense het na Jesus toe gestroom, en een groot skare van hulle by mekaar was, hy vir hulle gelykenis vertel. Nou, groot skare mense, hy vertel vir hulle die gelykenis, maar as Jesus het uitlee, hy leed net uit vir die 12. Maar die gelykenis word aanvankelijk vir allemaal vertel. En dan as jy gaan lees van die saaier, is het eindelijk, die saaier het nie soos hierdie prentjie wat ek nou vir jou hier op het nie. Wat nou gevat het, en die saaier nou mooi gaan planten daar, en hy plant hom nou daar nie, en hy maak een mooi voorkie, en hy kan mooi insit, hy gaan die goedjies mooi toemaak, en bietjie waterkies gooi, nie, dis een saaier. Hy vat uit die sak gehad, en dan loop net, en hy saai verkwistend. Hy het net gegooi, waar hy kom die saaier. Weet, laat my so denk, ek weet eens of dit meer die Bybelkorse sy wapenkie is, en die Bybelkorse logokie was altyd so saaierkie, het so bandie omgehaad, en het so gestaan, so, ek wil of het nog steeds dieselfde is, ek bietjie gaan kyk. Maar hy saai, verkwistend, die wervel, royaal saai, wat eindelijk is die saad, is die woord van God. Hy wil hee, dit moet ooral wees, dit moet so wyd as moontlik wees, so as die saaier begin saai, dan is dit die wervel, en dan sê, hierdie saad val op verskillende plekke. In die eerste plek, waar hy val, sê, hierdie saad val op harde grond, of op die pad, ek denk 83 vertaling sê, op die pad, hierin sê, langs die pad, die directe vertaling, wat eindelijk maar net uitkom sê, dis harde grond, dis eindelijk die punt waar het gaan, dis harde grond, en die voels het gekom, en die voels het opgepik, en het is vertrap, en wat het eindelijk vir ons kom sê, die boodskap daarachter is om te sê, mense hoor die woord van die Here, maar hulle geen ag op nie, daar is geen reaksie van geloof nie,
wat mense nou vandag kom sê, Jesus Christus die Here, daar's geen reaksie daarop nie. So hulle hoor die woord, maar hulle kom nie tot geloof nie. Dis die eerste deel. Mense wat die saad wat gesaai word. Hy sê dan die tweede deel, word die saad gesaai en het val op 'n klipbank. En as die saad op die klipbank is, dan ontkiem die saadjie. Die saadjie begin groei. Hy word 'n plantjie. Hy kom op, maar hy verdroog staan daar. En as interessant is hier verskil tussen Matteus en Lukas. Matteus se verhaal, as jy dit gaan lees hier, dan sê hy, want die grond was nie diep genoeg nie. Gaan lees bietjie Matteus, dit is Matteus 13, dink ek. Gaan lees bietjie daar. Hier sê hy, want daar was geen vochtigheid nie. Daar was nie genoeg water om hierdie saaitjie te laat ontkiem. Hy het ontkiem en hy het begin groei, maar hy het nie verder gegroei nie. Uitgestop. Hy sê dis mense wat eintlik met blydskap die Here se woord. O, oh, haleluja, prys die Here, ek hoor die woord fantasties. As ek hier uitstap, kan ek ook sê, "Wow, die Here het my gepraat deur die tekens van die brood en die wyn en wat ook al, maar dit hou nie vir lank nie. Dit hou net 'n kort tydjie en dan is dit ook weg." As die mense die eerste keer op die proef gestel word, as die eerste keer deur 'n krisis gaan, woep, is hy geloof weg. Hy sê sommige mense is soos hierdie saad. Die saadjie word eintlik ontvang. Ek hoor die woord, ek vat die woord, skiet nie regtig wortel nie. Hy ontkiem, hy begin groei, maar dan val hy weer plat. As die geloof op die proef gestel word, dan val geloof weg. Dis die tweede soort mense wat daar is. Hy sê die derde soort mense waarop hy val, is die grond is soos, hy praat van dorings. In die 83 vertaling praat daar van onkruid. Ek wil eintlik om sê, soms val daar saad op 'n goeie plek, is eintlik 'n goeie plek, hy begin groei, en hy groei redelik goed, want daar staan hy net nie oes gelewer nie. So die plantjie het goed gegroei, daar was momentum, hy het goed gegroei, en hy het goed gegroei, maar tot op 'n punt toe die dorings hom begin verstik, toe die onkruid ingekom saam met hom, en dit alles verstik. Soos iemand wat eintlik aan die begin het hy die woord gehoor en die woord aangeneem, het gesê, wauw, kyk die woord praat met my, die woord is in die gang, maar soos die lewe geloop het, het sy sorge al meer geword staan daar. Is die fokus maar meer op die rykdom, die genietinge van die lewe. En eindelijk het, byvoorbeeld, sy bekommernisse so groter geraak, dat hierdie plantjie van geloof verswelg het. Dat hierdie plantjie van geloof verstik het. Sy bekommernisse groter geraak as sy siening van wie God is en wat God kan doen in die lewe. En daarom is die vraag ook vir jou en vir my. Wat is dit wat die dorings is in jou lewe? Wat is dit wat die onkruid is in jou lewe? En mense bietjie gaan dink daaroor. Wat is dit wat ek moet gaan uithaal? Amper soos 'n boer as jy plantjie gaan dan moet jy gaan die onkruid moet jy gaan uittrek sodat jy vir hierdie plantjie die meeste geleentheid gee om te kan groei. Dat hy nie al die water ook vat en die voedingsstowwe vat nie, dat hy kan groei, en dat hy kan oes dra, 'n oes lewer. En ek moet dit kan eien, wat is dit wat ek, die onkruid, die dorings wat ek moet gaan uittrek in my lewe? Miskien is daar sonde wat ek so pamperlang, wat ek saam met my dra en alles. Miskien is dit die een wat die Here sê, dis tyd dat dit uitgetrek moet word. Dis tyd dat ek meer water moet gaan gee. Hoe gee ek water? My plantjie, deur met die woord van die Here besig te wees. Dis waar die hele reeks gaan. Terug toe kom na die woord toe. Wat sê die woord vir my? Dat die woord my bemoedig. Die woord gee vir my daai vorige enetjie vogtigheid. Die woord gee my vogtigheid. Meer gelowiges wat saam met mekaar kom, wat saam bid, gee vogtigheid. Jy kan 'n stuk vogtigheid gee vir mense wat deur 'n WhatsApp boodskap om mense te bemoedig. So kan jy met mense om saam in 'n gemeenskap van gelowiges, en dit is wat Mignon eintlik kom sê, ja, vir 'n gemeente om te hoor, ons het mekaar nodig, sodat ons kan groei in die geloof. Dit beteken ek met daai onkruid moet ek maar uittrek, ek moet van daai dorings ontslaa raak, sodat ek kan groei. Sodat my fokus kan wees op wie God is. Dit ons die heel eerste week van mekaar gesê, die fokus moet wees wie is God, en wat God kan doen in my lewe. Dat God groter is as my bekommernisse, en al die dinge daar rondom, dat dit my hooffokus sal wees. En dan val daar grond op, saad op, goeie grond, saad 83, hier staan het vrugbare grond.
dan val die grond op vruchtbare grond, wat sê, hy het so gegroeid dat hy 100-voudig oes gelever het. Fantastisch. Mensen wat die woord van die Here hoor, mensen wat kan volhard in die geloof, wat vasthou in die Here. Michiel, jy het vanoggend beloof om te volhard in die geloof. Dit was die derde vraag, toen sê oor die persoonlijke verlosser en saligmaker, om te kan volhard in die geloof. Daar kom moeilike tye. As ek maar my eie begrip kan gee daar oor, daar kom woeste winde wat gaan waai oor die saadkorrel en die klein plantjie. Daar kom miskien haal. So kan jy maar jou personificatie maar voortgaan daarmee. Daar kom krisis tye, want ek kan volhard in die geloof, vasthou in die Here, deur moeilike tye, om te kan groei sodat ek kan oes lewer. Dis die doelwit. Die doelwit is om te kan oes lewer. Hoe lewer mens oes? Is om van die Here te gaan vertel. Van mense kan sê van die Here wat Mignon kom doen het vandag om te sê. Ek wil net kom sê, Jesus Christus is my persoonlike verlosser. En het nie net hier te kan sê nie, maar in enige ander plek te kan sê. Om het te leef. Die woordkie woord, wat daar gebruik word, is die baie bekende Griekse woord, die naam, met die woord logos. Interessant, as jy gaan lees in Johannes oor logos, dan sê hy, logos is 'n persoon. En die woord was daar. En die woord was by God, en die woord was self God. Lees Johannes 1. Woord is Jesus. Dit sê, dit is hoe ek moet leef. Die Here Jesus gaan leef, dat mense dit kan hoor, dat mense dit kan ervaar. Tydig en ontydig. Hoe het die saaier gesaai? Oral. Nie net gewacht daar waar een vrugbare stukkie grond is, die, oh, nou gaan ek omgooi, daar nie. Oral waar ek myself bevind, die woord van die Here gaan deel. Moet ek het gaan leef, elke oomblik van elke dag. En dit is ons uitdaging, om dit werkelijk so te gaan leef. Die vraag is, wat is soort grond is jy, het ons mee begin? Wat is soort grond is jy? Harde pad, as jy grond wat op die klimbank val, as jy een saaikie wat tussen dorings is, wat om verstik, of is dit vrugbare grond, goeie grond. Mag die Here help dat elke van ons 100-voudig oes sal lewer en voluit vir die Here sal leef. Michiel, vir jou, mag jy ervaar dat die Here elke oomblik by jou is en dat jy jou getuienis so sal leef elke dag. Die saad wat die Here vir ons gee is sy woord. En ek wil vandag vir jou hierdie woord oorhandig. Dit is die nuwe 2020 Bybelvertaling wat ek vir jou wil gee. En ek gee vir jou hier binne Lukas 8 vers 15 wat sê die saad wat in die vrugbare grond val is daardie mense wat die woord met 'n goeie en opregte hart aanhoor. Wat daaraan vashou volhard en met volharding vrug dra. Mag die Here so by jou wees. Ek wil graag vir jou gee. Daar is baie geluk nogmaals. Mag elke van ons 100-voudig gaan vrug dra om te gaan leef. Dit gaan nie oor 100 nie, dit gaan oor ek jy moet vrug dra. Daar moet oes wees. Ons moet gaan leef as kinders van die Here. Seën van die Here vir elkeen van julle. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die woord wat ons vandag kan hoor en dat ons ook ons selfs sal ondersoek in hierdie gelykenis. Vir ons self kom sê, waar is ek? En waar moet ek miskien 'n paar aanpassings ook maak in my lewe? Waar is regtig my prioriteite in die lewe? Wat is dit wat regtig saak maak in die lewe vir my? Want daar waar my hart is, daar, dit sal ek vooruit leef. Help ons Here om U uit te leef en alles wat ons doen. Bid dit so in Jesus' naam. Amen. Geliefdes, kom ons luister na die formulier vir die nagmaal. Nou die Here het self die nagmaal ingestel en daarvan getuig Paulus al in 1 Korintiërs 11. Hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelever het. Die Here Jesus in die nag waarin hy oorgelever is, het hy brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het,
het hy dit gebreke gesê, dit is my lichaam. Dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. En elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Nou geliefdes, die nagmaal as verbondsmaaltyd het 'n klompie betekenisse. Die eerste is dit 'n gedagtenismaaltyd, ons het nou net daaroor gepraat, gebruik dit tot my gedagtenis. Tweede is dit 'n waarborg waar die Here sê so seker as wat die brood voor ons oë gebreek word en die beker aan ons gegee word en ons dit met die mond eet en drink, so seker het ons deel ook aan Christus, aan sy sterwe en sy opstanding. Is dit nie mooi nie? Wat 'n waarborg. As jy mos iets gaan koop, dan soek jy 'n waarborg. 'n Waarborg. So seker wat ons die tekens van die brood en wyn, so seker kan ons weet Christus het vir ons die kruis gesterf en hy het vir ons opgestaan. Nagmaal is die derde plek, die viering van die gemeenskap met die lewende Here en mekaar, waar ons saam met mekaar as gemeenskap gelowiges is dit saam vier. Die vierde plek is dit 'n verkondiging van ons toekomsverwagting. Ons het gesê ons kyk ook vorentoe na die wederkoms. Ons het gesê nagmaal kyk jy net terug nie, kyk ook vorentoe na die wederkoms wat kom. Vyfde plek is die nagmaal 'n vreugdefees en is ook 'n fees van dankbaarheid om vir die Here dankie te sê vir wat hy vir ons gedoen het. Nou geliefdes, om die volle seën van die nagmaal te kon ontvang, is dit nodig dat ons onsself in die teenwoordigheid van die Here ondersoek voor ons van die brood eet en uit die beker drink, sodat ons nie oordeel oor onsself bring nie. Dit sê 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 29 vir ons. Ons word verplig om opnuut na te dink oor al ons sondes. Daar is ook sondes van versuim waar ons nagelaat het om die opdragte van die Here uit te voer, waar daar geleentheid was om oes te lewer, waar ons dit nie aangegryp het nie. Laat ons hieroor opreg voor God verootmoedig. Ek gaan geleentheid gee vir stil gebed, waar elkeen van ons self vir die Here kom sê, wat so grond is ek? Maar Here, ek het net vir u nodig, want ek wil vrugbare grond wees. Ek wil dit hoor, ek wil dit leef, ek wil voluit vir u daar wees. Ek wil net gaan oes dra, want ek wil u dien as die lewende Here, in 'n verhouding met die Here. Ek gee geleentheid vir stil gebed, en daarna sal ek vir ons voortgaan. Kom ons raak stil voor die Here. Sê, ons het vir u nodig, Here. Ons kom gee ons lewens so voor u, elkeen net waar ons is. Ons wil het kollektief doen, Here, ook vir almal so saam om te sê, Here, kom was ons skoon deur die bloed van ons Here Jesus Christus. Sê vir ons, as ons beweer dat ons die sonde geëet nie, bedrieg ons onsself as die waarheid nie in ons nie, maar as ons sondes bely, God is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. En dis wat ons doen, Here. So vir u kom gee. Dankie dat u vir ons in die kruis gesterf het. Dankie dat u vir ons die lewe in oorvloed gegee het. Dankie dat u vir ons vergifnis van sonde gebring het. Dankie dat ons dit vir u kan kom gee vandag met die wete. Ons koning is die oorwinnaar. Ons koning het die dood oorwin. Daarom staan hierdie tekens, al is dit
ervaring van droefheid wat hy beleef met die tekens van die brood van die lichaam wat gebreek is en die wyn van die bloed wat gevloeid, weet ons Here, dit staan eindelijk in die teken van oorwinning, want U het oorwin. Amen. Goed, ek gaan af onder toe, ek wil vraag dat Manus en Mignon ook voor en toe kom, terwijl ons voor en toe gaan, kom ons sing die 295 vers 1 net so sittend. 295 vers 1 net so sittend. Geliefdes, waar ons nou gehoor het wat die nagmaal is en waar ons nou aansit aan die tafel, kom ons staan, dan gaan ons ons geloof ook bely. Ek gaan dit vir ons voorlees en daarna gaan een bokkie voor met die tafel. Gebed, kom ons staan en dan sê dit in jou hart ook so saam, die geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onze Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Liefdevolle Vader, Abba Vader, baie dankie dat ons vandag hier na so lieflike reën hier na kan nagmaal vier. Hier waar ons aan sit in die tafel van nagmaal. Dankie Vader, U het vir ons een nuwe verbond gegee. Een nieuwe lewe. Vader, U het vir ons die Seun gegee. U het vir ons die Heilige Gees gegee. U het vir ons so baie dinge gegee, Vader. Ons gebed vandag is, waar ons hier so sit, en die wijn geniet en die brood breek, dat ons dink, wat een wonderlijke Vader U vir ons is. En Vader, ons is baie lief vir U. Seën ons activiteite tegen ons naaste, dat daar liefde is wat U wil hê, ons moet hê. En Vader, ons is zwak, en vergewe ons oortredings. Al Vader, ons is lief vir U. Amen. Amen. Baie dankie. Kan jy sitplek inneem? Goed, baie dankie om Bokkie. Nou ja, ek het gesê, daar het soveel veranderinge plaasgevind met COVID-19, en dit geld nou die nagmaal ook. So, ons kan ongelukkig nou nie, net soos ons die collectebordjies kan aangeen, kan ons dieselfde ook nou nie doen met die nagmaal nie. So, wat gaan gebeur is, ek gaan geneentheid gee, dan die Ronel gaan vir ons rustig speel, en jy kan voor en toe kom, en vir jou tekens van die brood en die wijn kom haal. As jy voel, jy kan nie so vinnig beweeg, of wat ook al nie, ons het vir Kobus, steek net jou hand op, en as al Kobus net vir jou net iets bedien, dan ook daar, maar die rest, jy kan rustig voor en toe beweeg, hier is, aan hierdie kant is die tafel, en aan hierdie kant ook, is jy welkom te kom help met die tekens van die brood en die wijn. Dankie dan die Ronel. Thank you.
iemand oorgeslaan bij de bediening van die brood, bediening van die wijn. Goed, baie dankie. Dankie Kobus ook vir jou hulp. Geliefdes, die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van ons Heer Jesus Christus. Neem, eet, denk daar aan en glo dat sy lichaam gebreek is tot volkome versoening van jou en my sonde. Liefdes, die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Heer Jesus Christus. Neem, drink, denk daaraan en glo. Hoor wat ek sê, neem, drink daaraan en glo dat Jesus' bloed ook vir jou gevloei het tot volkome versoening van ons sondes. Geliefdes, aangezien die Heer ons nou aan sy tafel gevoed het, laat ons allemaal sy naam met dankbaarheid prijs in ons hart, soos volg saamstem. Uit Psalm 138, vers 1 tot 3 en vers 8. Ek wil u met my hele hart loof. Dit wat God gedoen het. Ek wil u met my hele hart loof. Laat die gode maar hoor, dit is tot u eer dat ek sing. Ek wil na u heilige tempel toe buig en u naam roem, om u liefde en trou, want u het u naam in die woord, bo alles gestel. Toe ek na u geroep het, het u my gebed verhoor, my nieuwe kracht gegee. Die Heere sal vir my alles goed laat afloop. Aan u liefde, Heere, is daar geen einde nie. Moet toch nie die werk van u hande laat vaar nie. Kom ons sit hier so en dan sê ons vir die Heere dankie. Heere, dankie dat u vir ons tekens van die brood en die wijn kom gee het, om terug te dink dit wat deur u is. En ons gedagtes kan dit eers vasvang, jy is net soveel groter, om te dink dat iemand sy hele lewe kom gee het vir jou en vir my. Die Via Dolorosa gestap het met soveel pijn en seer. Dit vir ons, so dat ons die lewe kan gee, die lewe in oorvloed, en dis die hart van die evangelie, dis die hart wat Mignon vanochtend kon sê, ja Heere, U is my persoonlijke verlosser, en wat ek glo elke van ons geëchoed in ons harte, as ons die nagmaal gebruik, te sê, U is my Heere, ek is so lief vir U Heere, ek wil saam met die pad stap, soms al voel ek dat onkruid in my lewe is, al soms voel ek of haar doorings is, wat ons het uithaal en wegneem, wat ek wil volhard, zodat het een vruchtbare grond zal wees, zodat ik kan oes dra, oes leven. Dank je voor je liefde in ons leven, Heer. Dank je dat we het zichtbaar kunnen ervaren, de tekens van die brood en die wijn. Amen. Geliefdes, kom ons staan en sing ons saam die Onze Vader, lied 266. Dan blijf je staan voor de uitspreek van die seën.
Goed, vrienden, net voordat ik die sien uitspreek, toch vraag die net vir ons help, net die kelkie, as jy uitbeweeg, hier is een waskom net, as jy in die konsertorie instap, so aan die rechterkant is een waskom, sit dit net vir ons daar neer, gaan ons net dit baie makkeliker maak. Goed, en dan herinner ek ook die collectebordje, ons gaan nou maar net aan hierdie kant uit vandag, so ek sê, daar is jy gaan een waterval hee daar, as jy daar kan voorbij stap. Goed, kom ons ontvang die sien van Here, en gaan leef ook in sy liefde, en gaan leef so in sy vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, mag die liefde van God, en mag die zorg van die Heilige Geest bij jou wees en bly. Amen.